Hallo en welkom weer hier so by Farm Spice, die Kordex Big Pack demo dag, nê. Nee, ons praat met Drico, dis so vinnig hoor hoe was die dag gewees en krone, Gen 3, Gen 4, Gen 5. Wat is sy ervaring tot dusver? Hoe lyk die ondersteuning? Want jy weet parte is die eerste belangrikste ding. Hoe lyk die goed wat hy van Rovic af kry? So kom ons vind 'n bietjie uit. Drico, hoe lyk dit? Goed hier, Joop. Nee, doodstil rustig. So, die dag, toe sê hulle hy kom nou tot 'n einde. Ek is bly my senuwees is nou gebedaar en beter. Hoe lyk die dinge by jou kant? Ja, ek moet sê ek begin ook daarom nou bedaar. Dit was 'n heavy dag, maar alles is gedoen en alles het eintlik vlot geloop. Ek dink ons het 'n klomp hektare gebaal in 'n baie kort tydperk en dit was nice. So, ja. Nee, okay, daai gedeelte is 'n plesier, hoor. Okay, so maar wat ek met jou wil oorgesels, nê. Nee. Hier agter jou, daar's ek soos ek sê Gen 3, Gen 4, Gen 5 balers. Nou, right, jy het met die Gen 3 begin. Ek dink dit was 2018. 2018, yes. Nee, maar toe was hy tweedehands, nê? Nee? Tweedehands. Hy het, ek dink hy het so net oor die 40.000 bale, 50.000 bale opgehaal. Kan nie lekker onthou. Ja. En maar basies toe net die hele baler seker gemaak alles is reg oorgedoen en so voorts. Maar hoe daai baler jy hanteer tot dusver? Nee, ag wat, as dit nie vir hom was, het ek miskien nie die ander twee bygekry oor die jare nie. So hy het sy kant gebring, hy doen nog steeds. Ja, want hy is soos die backup baler, maar hy baal ook die hele tyd saam. Hy baal die hele tyd saam. Nee, die ou girl, hy stamp hoor, sy stamp. Ek het niks om oor te kla nie. As jy jou onderhoud reg doen, al die goed hou vir ewig, so. Maar okay, gepraat van dit, nee, onderhoud. In die aard van die saak uit, om onderhoud ordentlik te doen, het jy al die parte en die goed nodig. Hoe lyk die parte beskikbaarheid en veral jou ondersteuning wat jy kry van Rovic se kant af? Jong, ek kan regtig nie kla nie. Soos enige masjien, maak nie saak wat jy koop nie, trekker, bakkie, enigiets het nou en dan 'n part wat breek wat nooit breek nie. Dan sal jy mos nou miskien bietjie wag, want dis 'n snaakse ding wat nie algemeen breek nie. Maar oor die algemeen staan my goed nooit. As ek iets nodig het, is dit daar, dis vrylik beskikbaar. Ek het regtig vertroue, ek sal nooit staan met 'n krone nie. So. En sê gou vinnig vir my nie, as jy nou vat jou tegnologie wat kom van daai die Gen 3 af tot wat jy nou in die Gen 5 se kant is, nê? Hoe het die tegnologie verbeter op die baler? Wat's vir al die goed wat vir jou uitstaan? Hoekom is daai baler dalk nou 'n beter baler as wat hy was 15 jaar terug? So, toe ek begin met die Gen 3, obviously teen die tyd wat ek hom nou goed geken het, toe kry ek die Gen 4 nat niet. En daar was nie baie goed nie, maar die klein goedjies wat ek gedink het hulle kon verbeter op die Gen 3, is verbeter op die Gen 4. Dis asof hulle ook daarom in die boer se oog gekyk het na die goeders. Hulle het gesien wat pla miskien en hulle het verbeter op dit. Toe kom die Gen 5 en hulle het toe nou nog goeders verbeter, soos dis asof hulle regtig gaan mooi staan en kyk wat pla mense en wat kan hulle op verbeter. En ek dink in van die 3, 4, 5 het hulle elke keer net al die klein stupid goedjies wat kon verbeter, het hulle verbeter. Ek meen op die 5, ek dink veral een van die goed wat half ooglopend is die toegang wat jy het tot die baler as jy sy vlerk sê, ja, as hy party trek, as jy sy vlerkies oopmaak. Ek dink as ek dit kan opsom, die Gen 3 het gekom en hy het gewys, dis 'n robust masjien, hy kan baal, hy is betroubaar, alles. Op die Gen 4 het hulle het refine en op die Gen 5 het hulle alles het gemaklik gemaak met daai reliability ook nog. Soos, hy is net soveel meer gemaklik om aan te werk. Hy het baie upgrades teenoor die res, die Gen 4 en so, maar ja, dis net, dit raak het beter. Ek het nie gedink toe ek die Gen 4 koop in 2020, het ek nie gedink hulle kan nog iets beters doen nie, en hulle het toe wragtig, so. Maar is dit ook nou een van daai goed waar jy kry amper 'n meer afgeronde produk? Dis eintlik wat ek wil sê, ja, dit is soos hulle is nou besig om hom af te rond, want hulle fondasie is klaar gelê. Nou is hulle besig om die lewe net vir jou beter te maak, want hy is klaar betroubaar, hy doen wat hy moet doen, parte is beskikbaar, so hulle maak net nou jou lewe vir jou beter, makliker, gemakliker, jy weet. Wat sê die lekkerste ding van die balers? Op die Gen 5 sal ek sê die feit dat dit daai fans daarbo het, daar's nooit voer wat by die binders lê nie. Dis altyd skoon. Jy eet nie stof op die Gen 5 nie. Op die Gen 4 en die Gen 3, ek meen, dis 'n smooth masjien. Hy ruk nie, hy loop glad. Jy kan jou spoed druk soos jy wil eintlik. Op Lusering, hulle staan nie terug vir Lusering nie, so. En sê net gou vir my, soos ek van die ouens al verstaan, sê hulle op koringstrooi is dit nou waar daai krone nou regtig, daai Gen 5 regtig nou tot sy reg kom. En jy het hom ook al bietjie in koringstrooi gedruk en wat was jou ervaring? Ja, kyk, eerlik sal ek sê op koringstrooi en sulke goeters is die Gen 4 'n bietjie lacking. Die Gen 5 is Hy's 'n baas. is 'n bietjie 'n hele ander kaliber op strooi. So dis 'n groot improvement. Kort en die lank is uit 'n ondersteuningsoogpunt uit by Rovic en Leersparte en daai goed. Ek wil nou net sê, En die produk? ek is so 100 km van Kimberley af. Ek het hulle al op Sondag gebel. Dan is 'n klein super dingetjie, dan het ek vergeet om die spare te kry, want ek het 'n spare, ek het al die spares in my shop. Maar dan het ek toevallig daai een ding nodig. Ek het hulle al op Sondag gebel en dan het ek iemand deurgestuur, want iemand vir my gaan oopsluit en dan is die part daar, dan jaag ons terug en dan baal ons, want partykeer moet jy op 'n Sondag baal, ons kan dit nou nie help nie, maar eerlikwaar, Rovic se support op hierdie goeders en dis in Kimberley, dis great. Right, so dit is Drico hierso van die Cordex Big Pack demo dag af. Okay, so drie Rovic ba af Rovic balers, Krone balers en soos hy sê, diens en daai tipe van goed. Dis hoekom hy die goed bly koop. So ja, as jy belangstel, linkie bo of hier onder, kan jy met hulle in kontak kom. Dis hier van Farm Spice af. Tot volgende keer. Groete.